Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kluier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week op Pasella, Hainu kuier saam met die akteur Dan Jacques Mouton. Melinda maak 'n ryk en lekker kaaskoek nagereg saam met die aantreklike Diesel Duo. Vicky vat die duine aan saam met die aktrise en skrywer Milan Murray en Hemelbesem loer in by 'n troetelvark met 'n hondelewe. Vat ek vir julle op 'n bouttrip. Die is ook die bandiete of nommersie. Ons meet in die mine. Ons gaat recht door die dak. Dan Jacques Mouton kan beslis 'n karakter lewe gee. Vandag kuier ons met die man agter die karakters wat hy so oortuigend vertolk. Dan Jacques, lyk I know, right. I know, ek weet nie hoekom pas jy nou gepraat dat ons hier moet meet nie. Ek meen maar. Ek dink dis omdat jy so aan die kol is met jou acting. Hulle wil kyk of jy aan die kol is met jou boogskietery ook. En miskien, jy weet, een dag doen hulle Robin Hood en kan hulle maar audition en as ek die bou kan master, hey, you never know. Noem my Scully is baie goed aanvaar. Nou, ek meen, dit is 'n ware verhaal oor John W. Friedrich se story, sy lewe, pretty much. Maar hy het ook die skill van storytelling, so hy het dit gebruik om homself te soort van protect in die tronk en laat op 'n plat op sy rug. Die boere, hulle gryp vir dog. Hy beweeg vinnig in kamp se rigting. Noem my Scully is gebaseer op die 70-jarige teksskrywer John W. Friedrich se lewensverhaal. Die film is ook gekies as Suid-Afrika se amptelike inskrywing vir die Oscars in die kategorie beste film in 'n buitelandse taal. Seker jy het 'n kwai storie van haar. Die story gaan oor tweede kans, as jy weet, liefde vir familie, liefde vir vriende, vir lovers. Dis in die rolle wat die vroumense in jou lewe speel, die feit dat hy besluit het dat hy nie meer deel van die bende wees is nie, maar so het 'n ander roet gevat. Gaan ons bietjie gaan traai. Ja, let's give it a go. Kyk, hulle sê jy moet 'n boog nie trek nie, jy moet hom vorentoe stoot. Jy draai. Ja, okay, kom ons sien, ons gaan sien. Okay. So, nou, segundo met. Jo, brother! Nee man, hierdie ding is te erg jong, my arms is lam. Dan Jacques, ook bekend as DJ, is in Windhoek in Namibië gebore, maar het in 2004 in die Kaap gematrikuleer. So, hoe doen ons dit? Eerste safety ding is, jy moet nie die boog draai fire nie. Tweede een, ons gaan die boog altyd af die baan mik. Sit jou vinger agter die sneller as jy die boog nou span. En laaster, geniet dit, maar kies jou kleer. Ja, ek vat hom in die ene, hy pas met my hemp. Wel, fijn. Gaan maar die geel een vat. As jy 'n probleem nie. Ek. Onder jou protection. En stiek waksinnig. En sy aanvallers. Ek vind het baie interessant dat die rolprent eers in Paulsmoor gewys het, voor hy op die circuit release is. Dit was quite moving geweest wat ek gehoor het, is van die ouense wat eindelijk die toe hulle die death penalty doen, die ouense hang, back in the day. Die selle wardens is ook daar gewees toe hulle die film kyk. So, hulle was quite moved gewees by dit, hulle gesê die ouense het, I mean, hardened gangsters het like gehuil en hulle was baie opgemaak vir die feit dat hulle eindelijk 'n kans gevat het om vir hulle dit te wys, jy weet, because die ouense ken die story. En apparently het hulle soos in deur die story kon, hulle die ouense het al goed opgelet en comments gemaak soos hulle die film gekyk het, jy weet, van hulle ken, hulle het geweet van die karakters. Die ouense was baie engaging en baie moved by hulle, dink ek. Alright, vat jy 'n pijltjie. Blykbaar sit jy die geel kant bo en dan steek jy hom na in en dan val hy hier in. En dan haak jy die sneller nou in. Maak jy hom toe. Vinger agter die sneller. Vinger agter die sneller, oh ja, safety measures. Okay, wacht, so ek het hom daar in, klip ek hom. Maak jy hom toe. Boom. Span die snare styf en mik vir die middel. Maklik. En nou vir Hainu. Ha! Hey guys, dit is die oppie dokkie, ek is oppie, bro. Dit is die eerste keer wat ek geskiet het. Ek sien hier Robin Hood en jou kom uit. Sê vir my, wie is DJ by die huis en hoe het hy daar gekom? I know. Ja, maar ek is een baie woordie, maar kom ek begin eerst te sien, man. Ek kan onthou toe ek smallie was. Ek meen, het was nie makkelijk vir 'n brad om hier uit te kom. Ek meen, ek kan onthou. Kijk, ek was sap A hier gewees in graad 1 hier in Suid-Afrika. Graad 2 terug in Namibia, graad 3. En ek onthou die jaar in graad 3. Jy weet, ons was maar underprivileged mense gewees, maar ek het toch school gegaan, maar ek kan onthou, ek het my juffrou het eintlik vir my 'n TV game box gegee as 'n skoolsak, want ek het die skoolsak gehad. Ek het gekom met plastic sakke met my boeke in en hy
Toen besluit hij dat ik mijn TV Game Box. Toen heb ik mijn TV Game Box voor dat hele jaar school toe gegaan. Dat was weird geweest voor mij. Maar ik heb niet besef dat, like, braad, zei het hier, zakje. Het was een big thing. Ik denk als ik nou terugdenk aan dat, zeg ik mezelf, wow, ik mean, ik had nooit dat die negative goed mee, ze weet, keep me down, kind of thing. Ik heb altijd besluit, nou, I'll see the positive in the negative as it were. DJ, wie inspireert jou? Well, ik denk dat er een paar mensen wat me inspireren, maar ik denk die mensen die de grootste rol spelen, is mijn ma. Absoluut mijn ma. Ik denk, om mijn verhaal om 4 kinders goed te maken op haar eie. It's quite a feat. Hy is ook te sien in die films Abraham en Tess en vertolk die karakter Justin Boysen in Sewende Laan. Jy speel op die oomblik Justin in Sewende Laan. Ja, Justin. Oh ja, ek moet release. Dis skiet sommer nou op my ding. Hy's 'n goeie ou man, maar en het goeie intentions, maar ek dink sometimes as hy misunderstood die manier hoe hy dinge doen, verstaan jy? Ja, ek wil nou nie te veel weggee nie, want nie mag jy my gas by die werk, jy weet, so He's someone to look out for. You can go either way. Kom, ons raak een beetje ernstig hier. En okay. Wat doe je nou uitdag? Nee, ik heb gezien, die komen dan. Jij wil ons nou Robin Hood wees in die toekomst. Sjoe. Sure. Okay, maar het liefst is dat die soeveen hier. Okay, I'll give it a go. Wanneer DJ eerst een teken in zijn plezier heeft, mis hij niet sommer nie. En hij nu kruipt stadig maar zeker nader. Laat die slaap hoor. Gaan ons 'n bietjie laan toe. Nou, hoe kan maar nie? Die karakter Justin is Vince Beintjes van die Deli se halfbroer. In die sepie werk hy by die Einste Brainwaves, die besigheid wat altes Heino se karakter van destyds begin het. Ek is by op die koffie. Ek wag vir 'n kliënt. Ja, hy is glo 'n ou resident van Hillside. Jammer, ek moet gaan. Hy's hier. Ja, nee, hy dra pink blommetjie en Altes, dankie dat jy my hier so laat ontmoet. Justin, jy moet een ding onthou. Ek is die oorspronklike brein, agter Brainwaves. Ek verstaan so, ja. En net omdat ek blommetjies dra, beteken dit nie ek kan nie swys nie. Hier sit ons al weer op die koffie en drink fake koffie. Absoluut, die koffie sit ek leeg. Dit is heeltemal anders as 'n filmstel. Hoe ervaar jy dit hier? Ek dink dit is meer fast-paced, heavy discipline. Jy kan fokus vir lang ure, jy weet. Ja, so, dit is 'n lekker uitdaging. Hoe het jy in die bedryf baie gekry? Toe ek graad 10 was, het ek die eerste keer 'n musical theater piece, Grease gedoen. Ons het by Artscape geperform. Toe ek daar instap in hy gebou, ek het net die atmosfeer gelief, die reuk van Artscape en net die gevoel van dit, jy weet, die black box as it were, jy weet. En hier na hoërskool is dit wat ek besef wat actually dis iets wat ek wou doen, want ek het ander job ook gedoen, sien ek het in 'n plant gewerk, pellets gepak, sien iemand plastiek sakkies gepak al, jy weet, videogames verkoop en hy het die ding in 'n hotel gewerk, food and beverage, maar dit was nie vir my nie, man. Ja, nou is ek hier, brother. Living the dream is dit hoor. Wat lê vir dan Jacques voor? Ons sal maar sien, you know, watch the space is it, maar for now, ek fokus net op Sewende Laan. DJ, ek is seker jy moet in jou karakter inkom, terwyl ek uit my ou karakter se klere uitkom. Ek is seker ons kan nog baie uitsien na baie karakters wat dan Jacques gaan skep en vertolk. Kom binne gaan saam. Na die breek is dit duine toe saam met Milan Marie en ons loer in by 'n troeteldier in Varkie Hemel. Basala. Basala. Die 4-jarige Beans is 'n troetelvark van Potchefstroom. Met sy eie kamer in die huis is die ooitjie so gelukkig soos 'n vark in Palestina. Sommige mense het honde en katte as troeteldiere. Dis nie altyd so 'n gesogte idee om 'n vark as 'n troeteldier te hê. Dit is maar meer soos 'n kind as 'n vark of as 'n troeteldier. Want hy is baie needy. Kom, jy moet ten minste 5 in die middag by die huis wees sodat jy kan voer en seker maak hy is warm en span. Dit is bietjie meer werk as om na 'n hond of na 'n kat te wat kyk. Hulle kan nie los en hulle toemaak buite. Hy kom moan en vra vir kos en alwaar klas van hulle. Maar ek merk op julle het ook ander twee honde. Hoe is die diere met mekaar? Ja, hulle is groot velle. Ek moet sê hierdie eenetjie. Hy lyk nie heeltemal van anders wat jy weet op sy bekkie en goeters moet lê nie, maar ek sien die kleintjie en Benie kom mooi oor die weg. Het julle geweet hy gaan so groot raak? Ja, die dag toe ons hom gaan haal het was hy paak daar gewees en jy weet ons het gesien. Jy weet baie mense koop die potbellies en hulle dink hulle gaan klein braai. Ons het gesien hy gaan groot word en ek dink hy's nou 'n bietjie groter as wat sy pa was daai tyd. Jaco en Carly het Beans aangeneem toe hy maar 4 dae oud was. Sy varkerige maniere is van baba dae gedokumenteer en dis duidelik wie met die varkbout in die botter geval het.
En die geluid wat samen met beens komen, is dit die pootjes wat krap in die teels of wat? Het is dit ook, als hij rondloopt, dan skier die poote en goeders op die teels rond. Maar hy knars op sy tanden ook. Dit kan naar both ways gaan. Het kan of wees, hy is kwaad vir jou, of hy is net rustig en hy... Dit is soos 'n kat wat pir. Hy loop en knars net maar so op die tanden en so gaan hy aan. Sedert Beans een bykie lyf gekry het, pas hy nie meer so lekker in sy harnas vir 'n uitstapie soos voorheen nie. En aangezien hy ook nie meer met sy logge lyf op die bed kan spring nie, moes hy maar met die vloer vrede maak. Hemel besem, soos jy kan sien, so, dis nou waar hy slaap in die aande. En hy het sy... Hy het sy verwarmerkie het hy ook hierso. Maar hoor jy, het lyk vir my as die koue byt aan byt hy trit, hè? Ek sê vir jou, dis elke maand se storie hierdie hoor. Ons koop elke maand aan die begin van die maand kry sy nuwe kombersie. Hierdie een is nou 2 ure hierso en hy het al bietjie shots gevat. Die varke raak tot 13 jaar oud en alhoewel Beans in die verlede enige iets van hoender en suurwurms tot skaapchops geëet het, is hy tans op 'n spesiale dieet van pille vir die gesondheid. Jy het grootendeels hierna toe getrek vir spasie vir Beans. Soos jy kan sien, jy weet, hier is 'n lekker area vir hom om in te speel, maar dit is nie altyd wys om hom hierso oop te maak nie. Hier is ander honde en goeters hier rond, so ons is maar versigtig vir dit. En Carly, hoe sal jy sê het Beans julle lewe verryk? Ek dink veral vir hom het dit nogals 'n verskil gemaak in sy lewe, want hy was nie altyd so erg vir troeteldiere soos wat hy nou is nie. En omdat hy so erg aandag aan hom moes gee en hom so versorg het, het hy baie lief geraak vir troeteldiere. Maar eers genoeg van varkerige stories, hier is die volgende een. Hey, really sexy when you do that. Die actrice Milan Murray het baie eisters in die vuur. Tussen film en theaterproducties, ma wees en skryf is allemaal min tyd verleeg lê. Maar vandag gaan ons tyd maak vir sand, son en duine. Hi! Het jy al voor in gesandboard? Ek was al af teen 'n duin op 'n surfboard. Maar op my boude, nie op my voete nie. Kan jy? Gaan jy my wys? O, glad nie. Ek het 'n ou kniebestuuring. Ek sal support. Somermaande is die beste tyd om die duine met 'n sandplank aan te durf. Die duin moet kurkdroog wees vir die beste resultate. Dit mag dalk 'n paar probeerslae vat, maar as jy dit eers onder die knie het, lag jy al die pad onder toe. Milan, julle is nou al 5 jaar hier, so Linden vir Melkbosstrand verruil. Hoe ervaar jy die Kaap? Johannesburg was lekker, maar dit was 'n era wat nou verby is. Hierdie is wat ons nou geniet om hierdie tipe goed saam met die kinders te doen. Daar's minder werk vir akteurs in die Kaap. So, but we take the good with the bad, ja. Julle plei amper Vrystaat. Dit het die Aardvarkprys gewen, dit doen so goed. En as ek dit nou reg het, is dit 3 vervreemde susters wat mekaar by hulle ma se begrafnis ontmoet. Ja, ons is baie opgewonde oor die theaterstuk amper Vrystaat wat soveel toekennings gewen het. En ons is baie trots, ek en Sintuin Skutte en Antoinette Lou en Nico Skeepers het dit saam geskryf en gekonseptualiseer. En ons is baie opgewonde want aan die einde van volgende jaar word dit 'n fliek. Milan het in 2015 in die film Mooi Rivier gespeel. Sy was ook al in etlike dramas en sepies te sien sedert sy in 1998 met Isidingo naam gemaak het. Maar toneelspel is net een van haar passies. Actrice wees is nie al wat jy doen nie, jy skryf ook kinderboeke. Ja, Hetta Elisabetta in die wêreld op haar skouers is nou die tweede boek in 'n reeks boeke oor idiome. En ja, ek en my vriendin Charmaine Nolte het 'n maatskappy begin, omdat ons graag in Afrikaans weer idiome vir kinders wil lewend maak. So, kom ek gaan wys vir jou waar die boeke gebore word. O, lekker. Milan se eerste boek, Kom Laat, 'n joernaal oor ma wees, is in 2010 vrygestel. In 2015 het die eerste kinderboek van die idioomreeks gevolg en in 2016 is die tweede boek gepubliseer. Dit is so 'n nice boek. Waar die idee vandaan gekom om die boek te skryf rondom idiome? Ek dink eerstens omdat ek kinders het wat in die ouderdomsgroep is tussen 5 en 9 wat prenteboeke opgemik is en kinders sukkel soms om van konkrete na abstrakte denke te oor te gaan en watter beter manier as idiome om dit aan hulle te verduidelik. En ek dink idiome is besig om uit die volksmond uit te verdwyn. Ons kinders ken nie meer idiome nie. En die een ding is so baie van die boekies wat ons in die winkel kry is eintlik net vertaal. So dit is so nice om iets te hê wat reg sit op die kans is. Ek dink dit is vir my een van die belangrike dinge is, as jy vir my moet vra wat is my gunsteling kinderboeke, dan sal hulle ongelukkig almal uit Brittanje of uit Amerika. Daar is pragtige Suid-Afrikaanse boeke, maar daar's min. So as jou kind daai 5 gelees het of daai 10 gelees het, wat dan nou? Ja.
Skryf is in haar gene, want haar ouma Maggie Smits het self 16 romans en 'n jeugboek neergepen. Ek was nog altyd baie lief vir skryf. Ek het op skool graad nie drama gedoen nie, maar ek het geskryf. My opstelle was altyd eerste ingehandig. Op my 40 dae skoolhemp het my Afrikaanse juffrou geskryf, moet nooit ophou skryf nie. So dit was vir my groot inspirasie en dit is vir my 'n groot groot liefde. Ek het nou jou kinderboeke gesien, nou wil ek jou kinders ontmoet. Hulle dink nie hulle ma is so oulik omdat sy kinderboeke skryf nie, maar jy kan dit nou uit hulle mond gaan hoor. Kom ons gaan na my huis toe. Milan en haar man Skalk is al 15 jaar getroud en het 'n 9-jarige seun Stef en 'n 7-jarige dogter Lua. So jy sê Lua is meer soos jy en Stef is meer soos sy pa. En hoe is dit? Stef het 'n baie joviale, positiewe, opgewonde persoonlikheid en elke dag van die lewe is 'n lied. Lua is bietjie meer soos ek, bietjie meer pessimisties, bietjie meer menskie, bietjie moody. En julle, hou julle van stories? Ja. Hou julle van julle ma se boeke? Ja, bietjie. Hoorie, maar bietjie het nou vir julle gevra of julle hou van stories. Maar hou julle van lees? Nee. Maar julle mamma is dan 'n kinderboekskrywer. Ek hou van Pieter Kokkeliete wanneer hy daar staan en dan sy naam in die takke. Ek hou van Pieter Kokkeliete want dit is 'n seentjie. Pa Skalk is net so aan die gang. Hy is 'n entrepreneur wat saam met twee universiteitsvriende internasionaal naam gemaak het met hulle fancam besigheid. So tussen julle loopbane, huiswerk, skoolkonserte en alles anders, hoe doen julle dit? Dis besig, maar ek dink nie noodwendig besiger as enigiemand anders se lewe nie. Mense het altyd mos almal klomp balle in die lug. Partykeer laat val jy dit en ek dink nie ons is enigstens iets anders as ander gesinne nie. Meeste mense het 'n ma en 'n pa wat werk. Meeste mense het ten minste twee kinders wat hulle moet rondry agter sport en kultuur en so aan. So my situasie is nie uniek nie en ons probeer dit nou maar net maak werk en probeer net kop op water hou en syn bly in die proses. Wat wil jy nog bereik? Ek het 'n bietjie van 'n zen filosofie dat vandag is belangrik. So ek dink nie vreeslik ver vooruit nie. Ek het altyd toe ek 'n jong aktrise was, 'n 5-jaar plan gehad en ek was verskriklik ambisieus. Hollywood and all of that. Maar ek dink vir nou gaan dit vir my oor vandag. Ek is nou besig met my tweede kinderboek. Miskien is ek môre besig met iets anders. Aan die einde van die jaar skiet ek 'n film, dan's ek daarmee besig. Ek wil nie te ver vooruit beplan en dink nie. Ek laat die lewe maar met my gebeur. In Milan se geval is die sê ding hoe meer jy doen, hoe meer kan jy doen, beslis waar. Na die breek kuier ons saam met die aantreklikste man in die land. Basala. Basala. Die groep Diesel bestaan uit Andries Hendrik Potgieter en Vian Fourie. Behalwe vir sing, doen die manne ook modelwerk en is hulle passievol oor renosterbewaring. Daar is selfs 'n klein renoster wat na hulle groep vernoem is. Ooh, Andries, jy's ook dan nou die agterkleinkind van Andries Hendrik Potgieter, die Andries Hendrik Potgieter. Wanneer jy sê jou oupa Grootjie sê van julle musiek en julle modelloopbaan? Ek is die 7de generasie, maar ek dink my oupa Grootjie sal trots wees op ons want 'n man moet vir sy huis sorg en ek sal enigie doen om vir my huis te sorg. Julle eerste enkelsnit saam was dan Langpad geweest. Is dit eintlik 'n storie van die Langpad wat julle ook saam in die industrie gestap het? Ek en Andries mekaar ontmoet by die SA Fashion Week en ons het toe nou net begin saam jam en saam speel in die ateljee. Ja, van daar af werk ons lekker saam. Ek het opgetel dat hy jou Boeta noem. Ja, ek noem hom Boeta ook die hele tyd. Ons is regtig broers hoor. Dit is regtig lekker om broers te wees want ek meen ons kom so goed oor die weg. Ons sinergie is so lekker. Is vir jou geskryf uit my pen. En van my. Beide Vian en Andries het solo sangloopbane gehad voordat hulle saam as Diesel hulle album Vind Jou Pad vrygestel het. My hart het ek vir jou gegee. Genade, dit lyk like omtrent of ons is 'n versameling oor tyd heen. Dit is, ek moet sê hierdie spoeg en plak mure is nou presies waar en hoe ons loopbane begin het. Ek wil my eerste ene was saam met Nadine Blom. En natuurlik het ek en Steve Hofmeyer hierdie Basta album gedoen en dit het natuurlik my loopbaan in die Afrikaanse musiekbedryf heeltemal gelig. Net na die FHK album wat ek toe vir
Wian ontmoet het en ons te begin saam modelwerk doen het. En hierdie is die cover van hierdie nuwe groep. Wel, die een ding wat een mens nie kan miskyk op hierdie muur nie, is hierdie reuse check van Cosmo is die seksieste man 2016. Hoe voel dit vir jou vrou om te kan sê sy is getroud met Suid-Afrika se aantreklikste man? Ek dink, kom ons gaan vrae gestel. Andries en Saya is in 2013 getroud. Sy was vir 10 jaar 'n politieke joernalis en is tans ook Diesel se bestuurder. Terwyl Melinda haar beter leer ken, begin Wian met ietsie soets in die kombuis. Klink vir my wervelvonkel. Saya, ek is verskriklik nieuwsgierig om te weet hoe dit vir jou gevoel toe Andries aangewys was as Suid-Afrika se aantreklikste man. Ek het altyd geweet dat hy 'n aantreklike man is, maar dit is myne. Maar dit is baie lekker gewees, regtig, hy het so hard gewerk. So ek het baie vir hom gestem ook. Baie van hom stem is myne. Dit is ook verskillende dinamikas wat seker in spel kom in 'n mens se eie huis as 'n mens so tipe loopbaan kies. Absoluut, hulle is 3 ure 'n dag in die gym en dan sal die gesonde kos wat hulle ook moet eet, maar hulle het onlangs geleer om bietjie lekkerder kos te maak as net die gewone hoender, rys en pompoen. Wel, ek weet nie van julle nie, maar ek is baie nuuskierig en 'n bietjie besorg oor wat Wian daar in die kombuis aanjaag, so wat sê jy, gaan ons gaan kyk. Okay. Gelukkig ken Wian sy storie in die kombuis. Hy en Andries het deesdae selfs hulle eie kookprogram. Wian, ek was bekommerd geweest toe jy gesê het jy kom alleen kom bys, maar dit lyk daarom asof alles heel onder beheer is. Ek hoop so. Ons maak vandag natuurlik vir julle 'n sjokolade smeer kaaskoek. So ek is die soetant en Andries is natuurlik. Ek hou van my skyfies. Waar begin ons? Onthou net ons modelle word geken as mense met nie brains nie, so dit moet seriously maar wees. Het dit gesê nie ek nie. Meng gebreekte stukkie sjokoladekoekies en gesmelte botter om die kors te vorm. Lyk lekker. Kan nou terwyl hy daarmee besig is, gaan ek jou vra om my te help om hierdie vulsel te maak. Meng roomkaas, sjokoladesmeer en 'n lepel vanieliegeursel terwyl jy room in 'n aparte bak styf klop. Ek het nie my hand klits nie. Ja. Ek gaan later so reg. Ja. Okay. Kyk, Andries gaan vir jou wys hoe dit gebeur. Sien, hy lyk nou soos 'n professionele kok. Plaas solank vars gesnyde arbeie in jou glasie en skep 1 of 2 lepels breinsuiker by die room. Ek kan nie dink met so 'n nagereg lyk hierdie mense nog steeds as wat hulle doen. Nou moet ek vir jou sê ons het elke week 'n kroegdag. En ons eet soveel soos wat ons kan op 'n kroegdag, ons kan dalk tot 5 burgers wegpak. En dan so pot soetigheid ook. Die groot geheim is net om nie terug te gaan gym toe. Vou die helfte van die room by die vulsel in. Skep dan laag van onderskeidelik die vulsel en die room vir 'n mooi effek in die glase. Die laaste kan ek sê boere triek. As jy vat 'n tandestokkie nadat jy jou patroon bo gegooi het en dan begin jy hom net aan die buitekant swil, 'n mooi patroontjie. Laaste, maar nie die minste nie, sprinkel jy fyn gerasperde sjokolade bo-oor. Daarna gaan die pudding yskas toe. Alhoewel jy dit ook dadelik kan bedien as jy nie langer wil wag nie. En dan is dit tyd vir eet en geniet. Ry. Ry. Wat sê jy, punt uit 10? Oh, dit is beslis 20 uit 10. So wat is volgende vir Diesel? Ons wil graag die land vol toer en dan aan die mense die aan Diesel voorstel. Ons wil graag by elke fees uitkom as dit moontlik is. As hierdie twee by fees nou by jou is, val gerus in want hierdie twee manne mag maar. Ons gaan ons die beste gee. Jy vind jou pad, daar's geen les vir die. Niks gaan jou keer. Jy moet probeer. Jy vind jou pad, moenie opgee nie. Jy's amper hier. Ons kan dit vier. Jy vind jou pad, daar's geen les vir die. Let's find your key, you must prepare to find your